Halleluja. Ouwens, ons het eindelijk gepraat lekker uit Handelinge. En toen het ons een vreselijke lang reeks gedoen. En interessant, ja, toen vir een hele ruk het ek net ervaar Korintiërs. En ons het so 4 sondae het ons Korintiërs gedoen. 1 Korintiërs en toen is het nou 2 Korintiërs, maar 2 Korintiërse dagwoorde. Is alles toe in 1 week, so ek hoop julle is reg. Julle verstaan hoekom ons julle kopie toegebring het. Nee. Die wat wil vroeg loop, gaan eerst door die kruise moet gaan, en dan gaan die gewete bykie praat, en dan draai julle ons nou maar weer om, nee. Goed. Ok, hierdie klomp Korintiërs was ons nou bykie te veel van hulle self gedink, en toe moes Paulus hulle nou so bykie uitsort, so bykie met hulle praat oor een klomp goed, en hoe hulle nie in eenheid kan wandel nie, mekaar nie respecteer nie, en hulle moet verstaan, ja, het is al hierdie great gaves, maar het is een geest, daar is verskillende werkinge, het is een God, daar is een klomp bedieninge, maar het is een Here, hoe julle mekaar nodig het, een kan nie dink, omdat ek nou hierdie ene is, het ek nie daar ene nodig nie, en ons sê dit nie, maar het kan, maar net in die harte en in die voete, kan ons kies om so te leef, en om dan te sê, nee, dit is nie hoe julle moet leef nie, julle beteken niks, wat julle doen is niks, dit is een klomp gemors, as julle nie liefde kan wandel nie, as julle nie karakter van God, dat die karakter van God, julle drijfveer is nie, maar hoe julle leef, dis wat die belangrikste is, en dan sê ook hoe daar meer orde moet wees in die gemeente, hoe die dinge moet gebeur in die gemeente, dat het nie chaos is nie, met elkeen wat so skerp is met sy gaves, en so skerp is met al die goeitjies wat hy kan doen. So, 1 Korintiërs, eerste brief, gaan baie oor hierdie uitsort. Maar interessant, in die tweede brief, sien ons hoe hy actually baie identiteit deponeer. Identiteit van wie is jy? En wat het jy? Wie is jy en wat het jy? Kom ons sê, wie is ek? Wat het ek? Nou, asseblief, skryf net vir my 17 woordjies neer, met een skrifverwijsing. Dis al. Is het recht met julle dat ons dit doen? Ek weet nie of dit te veel is nie, maar kom ons maak die sacrifice. Skryf hom op die foon, of skryf hom op die papier. Ek wil dan een versie, gewoonlik nou maar so uit elke hoofstukkie, net uitlig. Ons begin met 2 Korintiërs 1 vers 20 kan julle skryf. 2 Korintiërs 1 vers 20. Vers 19 sê, want die Seun van God, Jesus Christus, wat deur ons onder julle verkondig is, was nie ja en nee nie, maar was ja in hom, ja in Christus. God gee vir jou 'n ja. Die hemel gee vir jou 'n ja. Maar alles in Christus Jesus. Vers 20. Want hoeveel beloftes van God wat daar ook mag wees, in hom, in Christus, is hulle ja, en in hom, Christus, is hulle amen. Tot heerlijkheid van God deur ons. Hoeveel beloftes die woord ook al het, hoeveel beloftes God jou kan gee, daar is 'n ja, en daar is 'n amen. Amen beteken ons, laat dit so wees. Maar die kern is in Christus. Nie in jou gaves, nie in jou vermoëns nie. Daar is baie ouens daar buiten. Hulle lyk ontzaglik geseend. Maar aan die einde van die dag, van ons levens hier op aarde, dit wat nie in Christus is nie, word verbrand. It was a waste. It was a waste. Hoe jy vandag hier so sit in Christus, en Christus is jou fokus. Hoe jy gemotiveer word in jou verhoudinge, en die fokus is Christus. Daai seëninge in Christus, God sê, jou pa in die hemel, jou vader, Jesus, jou koning, jou beste vriend, Heilige Gees, jou trainer, jou coach, hy sê vandag vir jou, ja, hy sê vandag vir jou, amen, laat het so wees, mag jy geseend wees in elke facet, in Christus, allemaal sê in Christus. Dis die essentie van waarvan ons praat.
ons is geseendes. So wat jy daar kan neerskryf is, Paulus wil dit benadruk, ons, jy is geseendes, geseendes in Christus. You have the blessing from heaven. Geseendes in Christus. Dit is die eerste punt. Volgende een. 1 Korintiërs 2 vers 14, eerste gedeelte. Maar God sy dank wat ons altyd laat triomfeer in Christus Jesus. God sy dank wat ons altyd laat triomfeer. Wat beteken altyd laat triomfeer? Hy wil vir ons altyd die oorwinning gee. Daar is altyd een oorwinning wat ek in Christus kan hê. Ek kan altyd geseën wees met al die seëninge. God sê ja en amen. Tweede punt, God wil ons altyd laat triomfeer, maar die klem alweer, in Christus. In die Amplified, ons praat ons baie daarvan, sê hy, we are trophies of his victory. Jy is een trofee, so jy kan daar neerskryf, wie is jy? Een trofee van Godse oorwinning. Nie eers is een trofee van jou oorwinning nie. Nie eers een trofee van dit wat jy kan, what you can accomplish, wat jy kan recht kry in jou leven nie. Maar eerstens, een trofee van sy oorwinning. Dit was die elke sukses wat jy behaal, elke ding waarin jy fantastisch is, waarin jy goed is, is in Christus. Is een geleentheid om te brek oor wie hy is. Aan die einde van die dag, van wow, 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 oor jou leven. Maar as hulle na jou kyk, sien hulle een trofee. En die trofee praat van iemand. Die trofee praat nie uit homself nie. Ons sê nie, wow, kyk daar mooi trofees. Ok, dit is wanneer jy vir iemand het moet gee, wat jy nou een mooi uitkies. Dis God wat het uitgekies het. God het Christus uitgekies. Maar hy het besluit, dat hierdie gaan die klomp trofees wees. Wat mense na jou leven gaan kyk, en hulle gaan sê, wow, wow, wow. Kom ons kyk na die trofee, wie sy naam is op die trofee? Wie het wat behaal? Wie was suksesvol in wat gewees? Christus, Christus, you're a trophy of his victory. Kom ons sê, ek is een trofee van sy oorwinning. So eerstens, ek is een geseende in Christus, met een ja en een amen uit die hemel. Tweedens, ek is een trofee van Jesus Christus, en daarom, kan ek altyd in oorwinning stap, want God wil altyd brek, die Vader wil altyd brek oor sy Seun, en wat sy Seun gedoen het, en ons in hom. Amen. 2 Korintiërs 14, die tweede gedeelte, 15-16, derdens, jy is 'n geur, jy het 'n reuk. Ok, jy kan maar sê, daar is 'n reuk, ek is 'n reuk. Jy is 'n reuk, man. Hy sê, maar God sy dank, die tweede helfte, wat die reuk van sy kennis deur ons oral versprei. Jy weet, ek weet nie of julle dit al gehoor het nie, jong, die klomp hulle praat, maar daar is een ou klankie, jy weet, maar die klankie beteken iets anderste. Daar is een ou reukie. Jy kan sommer ruik die oude attitude. Jy kan ruik die klomp wat daar staan, iets is nie lekker nie. Vers 15, want ons is een aangename geur van Christus. So wat sê jy daar? Jy kan eers skryf, jy is een aangename geur van Christus. Weereens, geseendes, geseendes in Christus. Tweedens, trofee van sy oorwinning. Derdens, een aangename geur van Christus. So Paulus bou hierdie ouens nou, hy het hulle bietjie getune, hy het hulle bietjie pak slag gegee, maar hy wil ook bou, dat hulle verstaan wie hulle is. Een aangename geur van Christus, tot eer van God. Jy het hierdie aangenaamheid oor jou leven. O, my boet, my sis, ja, ons maak foute met mekaar, verseker. Maar mag God ons help, dat ons verstaan. Ons het hierdie kapasiteit, om daar waar jy kom, een reuk te versprei, een geur te wees, tot eer van God, onder wie? Onder die wat gered word, die wat respect vir God het, die wat een honger na God het,
maar ook onder die wat verloren gaan, vir die eerste een reek van die dood, vir die laatste een reek van die dood, tot die dood. In die Amplified, hy praat van een stench. Dit is een stank. So die vertaling praat eindelijk, jy is een stank vir daar jou. So daar jou is geïrriteerd, maar moet dit asseblief nie persoonlijk vat nie. Hoe persoonlijk vat je dit? Als mensen jou gou. Baie keer die ouwens wat jou die meeste gou is, die ouwens waar jou leven praat met hom, maar hy wil het nie aanvaar nie, en daarom stink jy. Jy stank vir hom. Wat doen mensen met die stank? Ach, hallo stankie. Jy weet? Nee, daar is nie hallo stankie nie. Jy wil wegkom van die stank. Hallo? Maar vertrouw God, dat daar die persoon sy hart sal verander. Maar die feit dat jy een atmosfeer bring, een reuk bring, praat tot die persoon. So hy is geïrriteerd met jou, want hy hou nie van wat hy hoor nie. Hy hou nie van jou vergifnis. Hy hou nie van hoe jy, denk jy so vreselijk heilig. Maar intussen sit daar veroordeling in hom. Maar God wil het uithaal. God wil het uithaal. Wanneer het jou hart vir God gegee, wat jy net besef het, wow, sy liefde. Wanneer die aangenaamheid van God, aangename geur van die kennis, hy praat van die geur, die reuk van sy kennis. Hoe ryk God se woord? Dis regtig wat daar staan. Dat jy is hierdie reuk van sy kennis. So, hoe ryk sy woord deur jou lewe? Of wie se woord ryk deur jou? Dit staan reg daar, ek weet. Ons moet dalk omdraai dat ons fokus op die kruis. Kom ons gaan terug. Maar vir die eerste die wat gered word, is dit 'n reuk van die lewe. Almal sê 'n reuk van die lewe. 'N reuk van die dood. 'N ding wat dood is, ek dink julle weet dalk party van julle hoe ryk iets wat dood is. Het iemand al ooit 'n rot by julle huise gehad of ergens en jy het die ou rot geryk? Ja. Oké. Dit sê daar is 'n teenwoordigheid van iets wat vrot. Oké. 'N reuk van die lewe tot die lewe. En wie is tot hierdie dinge bekwaam? Wie is tot hierdie dinge bekwaam? God het jou bekwaam gemaak. God het jou bekwaam gemaak. Jy het die vermoë, sê Paulus. Jy het daar die vermoë om hierdie aangename geur te bring, soos wat die reuk van sy kennis is, want dit is sy kennis, sy woord wat deur jou werk. O, as dit net godsdienstigheid is, religion. Nee, dit stink. Dit stink. Ek dink daar is genoeg stank in die wêreld daar buite. Mag ons die aangename geur van Christus, van sy vriendelijkheid, van sy skoonheid, van sy heerlijkheid kan bring daar waar ons beweeg. Amen. Is julle met my? So, ons het geseën is in Christus met 'n ja en 'n amen van die hemel. Ons is trofees van sy oorwinning en ons is 'n geur, ons is 'n aangename geur van wie hy is. Nummer 4, 2 Korintiërs 3 vers 2 en 3. Hy sê, julle is ons brief, geskrywe in ons harte, geken en gelees deur alle mense, omdat julle duidelik, almal sê duidelik, duidelik 'n brief van Christus is. Wie is jy? Jy kan daar neerskryf, 'n brief van Christus. 'N brief van Christus. Deur ons diens berei, geskrywe nie met ink nie, maar met die gees van die lewende God, nie op kliptafels nie, maar op die vleestafels van die hart. My woed my sis, want ek die Heilige Gees nie toelaat nie. Iets gaan op my skryf. Iemand gaan 'n gemors maak op my. Iemand gaan krap daarso. En het gaan op harte van klip wees. Gaan daar gekrap word. Maar Paulus sê, nee,
Jij is een brief en God wil jou gebruiken als een brief. Als een brief. Van ik gee jou een brief. Het jullie al gezegd te gehoor. Ik gee jou een brief, man. Dit is wat gebeur. Nou, ik wil zeggen, God sê vir die wereld, ik geef jullie een brief. Hier is die waarheid. Dus die kind van mij, die sien van mij, die dochter van mij. Kijk naar jullie, naar alle. Naar alle levens. Ik gee jullie een brief. Want is voorbereid, dier die leiders. Leiderschap moet jou dien, wie ook al jou disciple, aan wie je accountable is, aan wie je rekenschap gee, is daar, jij wat andere mensen bedien, daar bij die werk, daar waar jy beweeg, daar in die celgroep, jy staan als een dienaar, dat al geskryf word dier die Heilige Geest, op kwaliteit harte, die kwaliteit harte, hy sê, op harte van vlees, vleesharte. Dit beteken een hart wat zacht is, een hart wat leerbaar is. Die context is niet vlees van die vlees wat ons rug op moet draaien met de klomp van rabbi sonde. Nee, hij praat van een hart wat zacht is, harte wat leerbaar is. Op daardie harte waar die Heilige Geest die inkwees, waar geskrywe word, soos wat jy oop is, dat God met jou praat door sy woord, soos wat jy oop is, dat leierskap in jou leven skryf. Onder leiding van die Geest. Maar niet net sommer skryf nie, maar dat je zal weet, is het volgens die woord? Is het volgens die Geest? En so dit toelaat. Want leiderschap kan droog maken, ja, net mensen. Maar dit wat je hoort, wat wil Heilige Geest voor jou sê? Wat wil vandaag, wat wordt vandaag op jouw hart geskryf? Is je vandaag jouw hart zag voor hierdie dingetjes en die dingetjes wat gebeur daar buiten en ja, jy het van hierdie goed nou al gehoor, en jy maak jou hart een kliptafel, waar selfregverdiging op skryf, of godsdienstigheid op skryf. Die vraag is, laat jy nou toe, op hierdie oomblik, dat die Heilige Geest die ink is, wat op jou hart skryf, want jy is een brief van Christus, jy gaan hier af, en daar is extra sinne geskryf. Daar is een nieuwe paragraaf geskryf op hierdie brief. En jy gaan het weer lees. Jy gaan weer naar God toe gaan. Sê, Here, hierdie goed wat nou geskryf is op mijn hart, dit wat ik niet net onthou nie, dit wat gaan ek oordink. Ek gaan die ou briefie met een klomp gemors opskeer. Die briefie met, ek is moedeloos, of ek voel negatief, of dit of dat, al die goed. Ek gaan die briefies opskeer. Is ons met mekaar, ek het een nieuwe hart. Mag jou hart zacht wees, mag Heilige Geest jou hart zacht maak, dat jy oop is. Nie met opinies van mense sit nie, en wat nie geskryf kan word nie, daar word gekrabbel, daar word gekrabbel. My goed, my sis, die kliptafel beteken, jy is een boek waarin geskryf word, klaar. Jy is een boek waarin geskryf word. Maar staan met God, sê, Here, wys my wat blaaie om nou maar uit te skeer, of dier die bloed van Jezus uit te vee. Dat ek met die bloed van Jezus die uitveer, kan uit, dat ek daar kan uitvee, so dat met die ink van die Heilige Geest geskryf kan word. Nie met ander ink van ander geeste, en goed nie. Dankie vir die bloed van Jezus as die uitveer, wat op my hart die goeikies uitvee, wat nie van Eaf is nie. En dat ons weer kan oorskryf met die ink van die Heilige Geest. Amen. Kom ons sê, ek is een brief van Christus vir die wereld. Ok, ons gaan vir 2 Korintiërs. Wat is die volgende een? 2 Korintiërs 5 vers 1 tot 4. Sê bykie, ek is een tent. En baie kan kom uitkamp daar by jou, baie goggas, baie robbies, kan kom uitkamp daar by jou. Jy kan een slang in jou tent hee, jong. Jy kan een goeie pof ader daar binnen hee. Gif, daar is gif in jou. Dit kan ander mense seer maak, dit kan jou vernietig. Vers 2, kom ons vat van vers 1. Want ons weet dat as ons aardse tentwoning, ons aardse tentwoning, is hier die kerkgebouw nie, dis die lijf van jou.
jou aardse tentwoning afgebreek word, ons een gebouw het van God, een huis nie met handen gemaakt nie, ewig in die hemele. En vanuit daardie plek moet jy leef, vanuit Godse gebouw. Nou, Vader's home. Want om hierdie rede sig ons en ook en verlang ons om met ons woning uit die hemel oorkleed te word. Dit is my interessant. Dit is nie soos dit is amper soos 'n kledingstuk wat so oor my moet kom. Here, laat dit sommer so oor my kom, u woning, laat dit so oor my kom. Hallo? Is ons met mekaar? Om met ons woning uit die hemel oorkleed te word. As ons ten minste gekleed en nie naak bevind sal word nie, want ons wat nog in die tent is, ons wat nog in die vlees is, nie in die sonde nie, in ons lichaam is, ons wat nog in die tent is, om ons sê ek is een tent, sig en voel beswaard, omdat ons liever nie ontkleed nie, maar oorkleed wil word met die woning van God, sodat ons sterflike dier die lewe verslind kan word. Ek gaan nie nou nie, dankie. Is ons met mekaar? Mag God jou help, my broer, my sis, dat jy nie eerstens aan jou tent sal dink nie. Ek weet die mannetjies wat gym, hulle try die tent 'n bietjie groter maak, jong. Dis alright. Maar maak seker dat jy oorklees, dat oor die tent, want die tent gaan vergaan aan die einde van die dag. Hy gaan vergaan, maar onthou die gebouw van God. Jy kan vandag in die woning wees. Daar is een sig in die tent, want die tent is tydelik. Die tent is tydelik, maar die gebouw van God is ewiglik. Nie gebouw met hande nie, sê die skrif. Maar God bou sy kerk. Amen. God bou sy kerk. Bou saam met hom, man. En maak seker dat hy oorkleed jou met sy gebouw. Want jy is net 'n tent. Daar sê, goed. Ek het een gemis, as kies. 2 Korintiërs 4 vers 7. 2 Korintiërs 4 vers 7. Ek weet, party van julle het opgetel, nee. O, was julle te oordenklik. Ai, ai, ai. Oordenklikheid is om in die waarheid, die in liefde te verkondig. Amen. Daar is sy. 2 Korintiërs 4 vers 7. Maar ons het hierdie skat in erde kruike, sodat die voortreffelijkheid van die krag van God mag wees, en nie uit ons nie. Ons het hierdie skat in erde kruike. Wie is jy? My boet, my sis. 2 Korintiërs 4, 7, jy is hierdie erde kruik. Kom sê, ek is een pot. Nou, jy het nou mooi geleer van waar, jy is een pot, jy is een tent, jy is een brief, jy is een reek. Hallo? Maar prijs God, jy is geseend. Halleluja. Dit staan nou daar so, ne? Paulus gebruik hierdie analogie om een klomp punte te verduidelik van wie is jy. Jy is hierdie erde kruik met hierdie kostbare skat in jou, maar erde kruik iets, dis frailty, jy is kwetsbaar, en die pot kan partij keer gekraak word, kan gebreek word, en gelukkig God is die pottebakker, wat ons mooi aan mekaar kan sit, en weer bietjie niet begin. Hallo? Maar die kostbare skat in jou, wat uit die hart van die hemel uitkom, God wil het wees. Daarom later, kom ons gaan later terugkom, sê Paulus, as ek swak is, is ek sterk. My genade is genoeg, sê die Here. Daai kostbaarheid in jou moet gesien word. En partykeer voel het vir jou, hierdie pot word gebreek. Om my boet, my sis, dit wat daar binne is, die tentwoning, die tent kan 'n skeer kry. Maar wat gaan aan? Om jou is die gebouw van God. In jou is die skat, wat ewiglik is. As ons met mekaar, jy is een tent, want om jou is die gebouw van God. Jy is een erde kruik, want in jou is die skat van God.
is dit wat kwaliteit is. Kwaliteit is dit wat in jou is. Amen. Oké, dit was dan nou eindelijk nummer 5 en nummer 6 was tentwoning. Hier is een tent. 2 Korintiërs 5 vers 17. Kom ons sê, ek is een skepsel. Betek hier sê ons, daar is skepsel. As iemand vir jou so sê, kan jy net sê, ja, die Heer het ook gesê, ek is een skepsel. Hy het gesê, ek is een nieuwe skepsel. Amen. 2 Korintiërs 5 vers 17. Daarom is iemand weer in Christus. Weer eens in Christus. Wanneer iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Die oude ding het voorbij gegaan. Kijk, dit het alles, alles niet geword. Hoekom, waarvan praat hy? Jou gees is volmaak. Jou gees is volmaak en niet. Jou siel, hy het nog een paar issues, man. Jou siel het maar nog maar een paar goedjies wat uitgesorteer moet worden. Nee. So hy is niet zo volmaak en alles niet nie. Maar die volkomenheid, die perfectheid is in jou gees. So wanneer jy dier die gees wandel wat saam met jou gees werk, die gees wat in jou gees getuig, jou gees wat sterk wordt omdat jy verstaan hoe om in die gees te bid, in tale te bid. Ons gaan volgende week vir die ouwens bid dat daar een vloei is in die gees. Volgende week gaan ons God vertrouw dat ons allemaal lekker sal hierdie fondasies vat en sal groei in die gees, sal groei, dat jou gees sal wakker word op niet. Amen. Nie my siel, my emoties of my issue of daai goedjies wakker is die eerste nie, maar dat my gees sal wakker wees. Halleluja, is jylle met my? Kom ons sê, ek is een nieuwe skepsel. So God skep in jou, is een skepsel, want jy erken hom as die skepper. Maar my boet, my sis, al is jy kind van God, en jou gees is niet, is daar ander goed wat wil skep, jou vlees, die wereld, wil dinge skep, daar in jou siel. En ouwens gaan werk, en jy gaan werk om een leven te skep, wat of verbrand gaan word, maar jy word nog gered, want jou gees is perfect, jou gees is niet. Jou gees sê, jy is een kind van God, maar wat ook al jy verder om jou gebouw het, moet verbrand word, wat jy geskep het met jou leven. Of, van die volmaaktheid wat die skepper geskep het in jou gees, van die plek, skep jy een leven wat ewiglik sal staan. En dat ewiglik beteken nie, nou in die hemel het jy hierdie great kroon nie. Dis nie dit nie. Die great kroon is om neer te lê voor God. Dit is nie om op aandag op jou te vestig nie. Dit is om te kan getuig vir ewiglik, ewiglik, ewiglik. Ek het hierdie geleenthede gehad en dit en dat en dat en dat en dat gebeur, maar hy kroon vat jy en sê, maar het is alles as gevolg van God. En jy buig voor God neer en jy gee hom alleen die eer vir ewig en ewig en ewig en ewig. Amen. Maar daardie lewe wat jy skep, wat sal bly staan, is dit wat jy skep in Christus Jesus. Die lewe wat jy bou staan met die Heilige Gees vandag, dit sal bly staan vir jou kinders, vir jou kleinkinders, vir hulle kinders. Daai gebede wat jy in geloof akkuraat gebid het, dit gaan oor jou kinders waak en hulle kinders en hulle kinders. Dit sal ewigheidswaarde hê vir jou nageslag. Hallo. 'N ewigheidswaarde, hulle tot voordeel met 'n oop hemel wat oor hulle sal wees. Oor 'n lewe wat jy in geloof gelewe het. Dat aan die einde van jou aardse lewe, tentwoning is weg. Daar gaan jy. Aan die einde van daai lewe bly daar 'n kwaliteit wat voortbestaan as gevolg van jou lewe hier op aarde. Bly daar een kwaliteit. Hallo, hier staan ons, hier so by hierdie kruise, julle ken die story, en my geestelike pa wat hier in die noorde rondgeloop het en gebid het en skrif geproklameer het en jou vijand mooi vertel het, dat en God wat vir hom die belofte gegee, daar sal een groot stuk grond wees in die noorde. Ek het my vinger gewys na hierdie grond en gelag,
Dit zou nou plan A wees. My geestelike pa het iets gebid wat meer ewigheidswaarde gehad het as net sy lewe hier op aarde. Hallo? En daardie gebed maak dat ons hier so hierbo staan, ek en die eienaar, vorige eienaar, en hy sê net hier so, bou, dis die hele sin, dis die kerksin. God het vir my gesê, en my vrou gesê, dis die kerksin. Hier so moet vir God 'n ding gebeur. Hallo? Mag daar waarde in jou gebed, in jou geloof, en dit wat jy spreek, so 'n waarde wees, dat vir jou nageslag, wanneer jou kind of jou kleinkind, sal lag oor 'n ding. Hy voel dit is, die Here se plan, maar hy kan nie sien waar gaan hy die geloof kry vir so iets nie. Dit was ek. Hallo? My getuienis is, ek het God verkeerd gehoor. Hallo? Ek het gehoor daai plot met daai bome daar aan die oorkant. 25 keer soen toe gegaan in geloof en gebid en getale en daar teen die pad gestaan en uitgeroep en sê, Here, wat wil u dan doen in die omgewing? Hierso moet 'n ding gebeur. Ek weet nie wat nie. Gaan nou daar by die hoenderhokke, daai goed en kyk, praat met iemand daar en praat met die buurman hierso waar die voerkraal was en sê, wil jy verkoop? Ja, so 20 miljoen, ek weet nie hoeveel nie, maar ja. In die omgewing wil God iets doen, maar ek weet nie wat God wil doen nie. Hallo, dis my getuienis. En toevallig sit ek vanuit frustrasie met die stads- en streeksbeplanner. Met die enigste ou in die gemeente wat weet wie se grond dit is. En toe kom bel en sê, maak jou prys, moenie voel dis vir die kerk, maak hier so teen aan, ons sny so 10 hektaar af van die grond. Ek sê, nie, wow. Die Heer het met my gepraat, en my vrou, dat ons moet die grond vir die kerk gee. Hallo, my boet my sis, ewigheidswaarde. Ek het verkeerd gehoor, ek het gelag oor die grond. Ek het net toevallig gaan sit, volgens my, nie volgens God nie, maar hy stads- en streeksbeplanner. Gewys na die enigste stukkie grond wat een persoon het in die hele gemeente. Rondom Bloemfontein. Ewigheidswaarde van my geestelike pa, wat daar in die hemel is. Jou lewe, daar kan ewigheidswaarde wees, vir waar jou kind, jou kleinkind verkeerd hoor, verkeerde besluit wil maak. Lag oor iets en dink, dit kan eindelijk nice wees van die Here af. Daar is die tarantaal daaronder of iets, waar hy is dan gelukkig klaar. Hallo? Mag dit so wees vir jou. Mag dit so wees vir jou. Amen. Iemand sê amen. Dit wil vir jou kind. Nuwe skepsel. 2 Korintiërs 5 vers 20. 'N ambassadeur van Christus. Jy is 'n nuwe skepsel in Christus. Ambassadeur is die volgende een. Ambassadeur nommer 8, né? Van Christus. Ons het hom. Vers 20, ons tree dan op as gesante, gesante, ou vertaling, Engelse vertaling, ambassadors, om Christus wil, asof God deur ons vermaan, ons bid julle om Christus wil, laat julle met God versoen, ambassadeur van Christus, ek is een ambassadeur in die land, onmiddellik was jou eerste vraag, van watter land? So as iemand homself bekend stel as een ambassadeur, beteken, ek is nie van hier nie, ek is gestuur. Johannes 17, ne? Jesus wat bid. Vader, wat hulle in die wereld is, hulle is nie van hierdie wereld nie, maar hulle is in die wereld. Bewaar hulle terwyl hulle in hierdie wereld is, maar hulle is nie van hierdie wereld nie. Jy is in hierdie wereld, jy is nie van hierdie wereld nie. En het is so ontzaglik belangrijk om te onthou, om te verstaan. Jy het 'n stem en jy verteenwoordig die mandaat van die hemel. Daai ambassadeur van Japan. Japan het besluit, hulle vertrou hom, dat hulle sal, dat hy sal Japan verteenwoordig. Hy sal sê, nie wat hy wil sê nie, hy sal sê, wat Japan sê. Ambassadeur van Christus, God vertrou jou, jy sal sê, die woorde van die koninkryk, van God. Nie jou eie koninkrykswoorde nie, jy sal sê, wat die koninkryk van God sê.
Och, my broer, elkeen van hierdie punte wat ons praat is 'n uur of langer se teaching. Maar asseblief man, gaan sit saam met die Heilige Gees oor dit toe. Nommer 9, 2 Korintiërs 6 vers 1. Ek haas my, onthou daar is ons kruise agter my, nie 'n oorlosie nie, so. 2 Korintiërs 6 vers 1 praat van ons as medewerkers van Christus. Weer eens jou uitdaging, my boet, my sis, jy gaan saam met iemand werk. Of jy dit nou wil weet of nie. Jy gaan saam met jou vlees werk, jy gaan saam met selfsug werk, jy gaan vanuit vrees dat daar nie genoeg gaan wees vir jou kinders nie, gaan jy werk. Jy gaan vanuit 'n gees van performance werk. Jy gaan werk saam met iets, jy gaan nooit op jou eie werk nie. Jy gaan saam met jou vlees werk, jy gaan saam met 'n eie ek werk, jy gaan saam met selfsugtigheid werk, of jy gaan saam met God werk. Maar om saam met God te werk beteken nie, God gaan eerstens doen wat jy doen nie. Dit beteken, jy gaan doen wat God wil doen. Hallo? Here, wat wil jy vandag doen? Dit is eintlik maar wat ons meer dalk moet sê in die oggend, nê. Here, wat gaan jy hier in hierdie week doen? Wat wil jy doen? Want ek wil dit saam met jy doen. Daar is goeie werke wat God vir ons voorberei het. Hoe? Maar hy wil dit saam doen. Daar is niks wat God vir jou vra om te doen wat hy nie saam met jou wil doen nie. Dis die eerste plek van jou vermoë. Daar's niks wat hy gaan van jou verwag om te doen. Wat hy verwag, jy moet dit op jou eie doen nie. Daarom gaan, as jy regtig die Here hoor, gaan hy jou goedjies vra om te doen wat jy nie die vermoë gaan hê om dit te doen nie. As jy regtig vir die Here vra, Here, wat wil u hê moet ek doen? Dan gaan dit goed wees waar jy gaan moet begin sê, Here, help my asseblief. Die Heer het gewag dat jy dit sê. Want hy het dit nooit vir jou beplan om het recht te kry nie. Hy het nooit beplan dat jy die goeie werke recht kry nie. Maar dat jy dit net sal recht kry wanneer jy dit saam met hom doen. Want hy is passievol, he is committed to having a relationship with you. Daarom is jy 'n medewerker van Christus. Medewerker. Nie dat die Heer jou net uit die krisis uithaal nie. Nie krisis bestuur eerste nie, nee. Van die begin af, kom ons doen dit saam met God. Kom ons vra vir hom, wat wil hy doen? Hoe wil hy dit doen? Dis baie keer scary, dis baie keer nie lekker nie, dis baie keer frustrerend, want ek wil baie keer ander goed doen. Maar as ek dit saam met hom begin doen, kan dit baie exciting wees. Is julle met my? As ons sê, ek was daar oor die 20 keer, dan was dit seker maar so 5 keer met excitement. WP en Siobhan ook so gesoen toe gevat, en sê, wel julle dalk nie die plek op nie, dalk wil die Here dit vir julle hê. Hallo? Meeste van die 25 keer was met frustrasie. Maar toe ek het kan oorgee, en God wacht vir my om nou klaar te maak met die frustrasie en die goeikies, maar my boet, moet nie opgee nie. Moet dit nie net, ek release dit tot die Here en ek los dit net heeltemal. Maak seker, dis nie God wat 'n frustrasie sit in die area met jou vlees, want jy gaan in 'n rigting waar hy nie wil hê jy moet gaan nie. En hy organise die frustrasie daar. En jy staan so bietjie terug, draai nie jou rug en loop weg nie. Staan net so bietjie terug en sê, Here, hoekom is hierdie frustrasie hier? Omdat u my keer en 'n sonde, of omdat ek verkeerd korrel, en ek soen toe so moet loop, en nie so soen toe moet loop. Hallo? Nou as een ding van oorgee en aanbidding aan die Here, en as een ding van ek quit, die quit, dis nie van God af nie. Mag die Here jou help, mag die Here my help. Amen. Nummer 10, 2 Korintiërs 6 vers 16, iemand gee my maar toch een tyd sein. 10 oor 10, nou sê, ons gaan amper vir 'n landing. Nommer 10. 10 oor 10 praat ons gauw oor 10, nommer 10. Dankie. 2 Korintiërs 6 vers 16. Of watter ooreenkoms het die tempel van God met die afgode? Want julle is die tempel van die lewende God. Okay. Ons is 'n tent.
want ons moet onthou, hierdie tentwoning word afgebreek en die gebouw van God, ons word gevind in Godse woning. Maar ook net, julle self is die tempel van die levende God, soos God gespreek het, ek sal in hulle woon en onder hulle wandel. Ek sal hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Ek is die tempel van God. Ek weet, ons het al daarover gepraat. Dat ons saam is die woning. Hoe word ons saam die woning van God? As jy jou lichaam, nie net die tent is wat afgebreek gaan word nie, maar jou lichaam nou, is waar die Heilige Gees woon. Maar hy woon daar met die agenda. Dis nie die permanente woning nie, maar hy woon in jou met die agenda. Kom ons sê, Heilige Gees woon in my, omdat Vader een agenda het. So die Heilige Gees is daar binnen in jou. Dis soos nou die werkswinkel. Hy is daar binnen in jou. Maar hy het een agenda. Dat jy as een levende steen ingemessel word in een gebouw van God. Waar boeties en sissies saam ingemessel word as levende stene. Jy is een levende steen omdat jy die Heilige Gees in jou woon. Daarom is jy levend. Julle is met my. So ek is tempel van die Heilige Gees, want die Heilige Gees in my het 'n agenda wat vervul gaan word. En wanneer hy vervul is, is wanneer jy as levende steen so ingemessel is in die gebouw van God, in die woning van God, vir God om net te kom woon. Net te kom woon. In jou met 'n agenda. Met jou, by jou, saam met jou, sy ewige droom. Sy ewige droom. Ewige droom. Daar sê, ons is 'n tempel van God. 2 Korintiërs 7 vers 6 tot 10. 6 en 10. 2 Korintiërs 7 vers 6. Maar hy wat die nederiges troos, namelijk God, het ons getroos deur die koms van Titus, van 'n persoon. Daar is 'n vertroosting wat ons van mekaar het. Maar ek moet verstaan, ek kan net ontvang van boeties en sissies, as ek nederig is. Nederig genoeg om te besef, ek het boeties en sissies nodig om my. Hy sê dan, want die droefheid volgens die wil van God werke, onberouwelike bekering tot redding, maar die droefheid van die wereld werk die dood. Mag jy 'n ware bekering hê, as een nederige. Kom ons sê, ek is een nederige met een echte bekering. En dit bring lewe, dit bring lewe, dit bring lewe. So daar is een droefheid wat in jou werk. Jy kan dalk depressief voel, jy kan dalk negatief voel. Maak seker dat dit iets is wat jy vir God kan gee, kan oorgee, dat dit selfs waarin ons lewens moet wegdraai van sekere dinge, dat bekering in jou eg is, wanneer jy môre meer links draai, dit praat van bekeer, ek draai weg van iets, ek draai weg van iets. Ne? Bekering in sy essentie beteken metanoia, die Grieks, wat praat van omdraai, omdraai. So daar is een paar draai, nie draaie wat jy moet rui, soos in die robbies in nie. Dit is omdat ons die draaie in die robbies rui, wat ons moet omdraai. So daar is bykie verskuivings, maar ek moet nie dat die verskuivings my moedeloos maak nie. Maar dat ek weet, die verskuivings maak my weer akkuraat. Ek sit nie onder veroordeling wanneer daar verskuivings in my moet plaasvind nie. Want ek loop in 'n nederigheid voor God. Nederigheid beteken, wow, ek kan staan voor God, ek kan hom groot maak en weet, hy het daar 'n groter plan. Sy wee is nie my wee nie. So my wee moet baie keer verander. Sy gedagtes is nie my gedagtes nie. Alles sê Jesaja 55. Daarom moet my gedagtes verander. Hoekom moet jou gedagtes verander? Omdat jy in die moeilikheid is. Nee, omdat jy erken in nederigheid, Godse gedagtes is soveel groter, maar ek weet die gedagtes wat hy aangaande my ding, gedagtes van 'n hoop, hoopvolle toekoms, hoopvolle toekoms, ne? Jeremia 29:11, ne? En omdat sy gedagtes fantasties is oor my lewe, daarom moet hierdie gedagtes maar bietjie verander.
Want ik kom met nederigheid en weet, hij heeft fantastische gedachten, fantastische plannen voor mijn leven. Daarom verander ik, daarom bekeer ik mij. Amen. Kom sê, ek is een nederige met echte bekering. Dat is niet 13 hoofdstukken. Ons gaan naar nummer 12, 2 Korintiërs 8. O, maar dat is nog steeds die 8e hoofdstuk, nee. 2 Korintiërs 8 vers 9. 2 Korintiërs 8 vers 9. Want jullie ken die genade van onze Heer Jezus Christus. Kom ons sê, ek ken die genade van onze Heer Jezus Christus. Ik kan dan neerskryf, kenners van Godse genade. Ek is bekend met Godse genade. Kenners van Godse genade. Die wat nie nou neerskryf vandag nie, maak seker, jy kry maar die aantekeninge. Om weet die Here te gaan, asseblief. Jy ken Godse vermoë wat hy jou gee. Jy ken die feit, dat wat jy is, kan jy oor niks roem. Al hierdie goed, geseën is in Christus Jezus, brief van Christus, trofee van oorwinning. Hallo, al die facetten wat je is, ambassadeurs van hom, nieuwe skepsel, reek, aangename geer, al die facetten. Hoekom? Want jij ken Godse genade. Godse genade is sy in staatstelling wat hij jou gee, nee. Jy ken, en dit maakt ontzaglijke dankbaarheid in jou. Onzaglijke dankbaarheid. En wanneer ik dankbaar is, dan kan ik leef voluit voor hem. Wanneer er dankbaarheid is voor iemand, dan gee ik erkenning. Dan gee ik erkenning. Als ik niet dankbaar is, dan ga ik niet erkenning geven. Ik ga murmureer. Wat in die mannen gebeur, met die vrouwen gebeur in die woestijn, daar was niet dankbaarheid nie. Daar was niet erkenning. Daar is niet geonthou, al die fantastische dingen wat God gedoen het nie. Sit saam met jou vrou, sit saam met jou kinders en onthou wat God gedoen het. Zodat jy altijd een kenner sal wees van sy genade. Dat jou kinders sal onthou wat jy het, wat jylle is, wie jylle is, is net genade. Amen. Alright, dit was nummer 12, 13. 2 Korintiërs 9 vers 6 en 7. 2 Korintiërs 9 vers 6 en 7. Maar denk daaraan, wie spaarsamelijk saai sal ook spaarsamelijk maai, en wie volop saai sal ook volop maai. Towerstafie, nee. Laat elkeen gee soos hy hom in sy hart voorneem. Dit moet uit jou hart uitkom. Nie met droefheid of uit dwang nie. Want God het een blijmoedige gever lief. Schrijf daar, ek is een blijmoedige gever. Kom ons sê, ek is een blijmoedige gever. My broer, my sis, ons praat van identiteit. Hierdie Paulus sit identiteit in die man en die vrou. Ek weet, ek vat vandag een bykie een lang eniekie. Ek weet, daar is genade vir my, want julle is kenners van genade. Want julle word in staat gestel met die woord, amen. Daar sê, maar waar gaan ons nou in? Ik zeg, moet ons omgestel? Blijmoedige gevers. God het een blijmoedige gever lief. Hoekom? Want hij is een blijmoedige gever. Wat sê Hebreërs 12 vers 2? Want vir die vreugde wat hom voorgehou het, het Christus die kruis verdra. Met blijmoedigheid, met vreugde, het hij zijn leven gesaai. Zijn alles gesaai. Vir die vreugde wat hom voorgehou is. En so wil God hê, jy moet soos hy wees. God het een lief wat soos hy gaan optree. Daarom wees 'n blymoedige gewer. Daar is nie 'n towerstafie ding nie. Daardie man wat wou 'n klomp goedjies koop, wat wou die werking van die gees selfs koop. Paulus het vir hom gesê, ne, in na die boek Handelinge, gesê, mag jou geld samen met jou vergaan. Nee, mag God jou help, mag God mij help, dat ons met vreugde sal saai, wat God ons ook al vra om te saai. Nie saai, en dan kyk ek of ek maai nie, en ek het vreugde wanneer ek gemaai het. Nee, met vreugde saai, vir die voorreg om te kan saai. Vir die voorreg om te kan saai.
want ik wil soos my God wees. Met die gesindheid waarmee hy sy lewe gesaai het, met die gesindheid wil ek myself gee en gesaai word. Daar sê hy, ek haas my. Nommer 14, 2 Korintiërs 10, vers 4 en 5. Hy is 2 Korintiërs 10, vers 4 en 5. Want die wapens van ons strijd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om die vestings neer te werp, terwijl ons plannen verbreek, elke skans wat opgewerp word in die kennis van God en elke gedachte gevangen neem tot gehoorzaamheid aan Christus. Ongelukkig kan je niet die persoon langs aan jou sy gedachte gevangen neem en sê, dank soos ek dink nie. Het zou nogal nice geweest dit, nee. Je kan dan skryf gewapendes in Christus. Gewapendes. My boet, my sis, as iemand praat van een rooftocht, en iemand sê, daar was een gewapende rooftocht, wat sê jy? Wow, gevaar. Daar was een gewapende rooftocht. Mag die vijand sê, daar is een gewapende Christen, daar is een gewapende kind van God, hy weet van sy, hy ken sy wapens, hy weet wat sy wapens het, hy weet, dis nie een monopoly gun nie, want jy krijg nie een monopoly gun nie, dis geld en huisies, dis nie een speelgun nie, dis nie, wat is goed, dis nie een gun met die plakkerkie goedjies wat so teen die spiel vastplak nie, ting, hallo, maar as die vijand dink, jy dink so, hy gaan maak wat hy wil, maar as hy weet dat jy ken jou wapens, jy weet hoe om jou wapens te gebruik, hallo, jy stap met een sekere vlak van oorwinning in een plek in, jy is gewapen, en die vijand vrees, en die vijand vrees, wie moet vrees wanneer jy gewapen is, die vijand, maar as jy nie weet om jou wapens te gebruik nie, ach, dan sit een komiek, dan kyk jy bykie na een komiek, jy het sy popcorn en kyk vir jou, en gooi bykie een lachie of twee of drie, want jy sit met al die wapens, en het is komieklik dat jy selfs met die genuine wapens van die heelal sit, en jy weet nie eens hoe om het te gebruik nie, that is funny for the enemy, hallo, nee, ek en jy gaan nie die komiek wees nie, nee, amen. Gewapendes. 2 Korintiërs 11, dat is regtig nie 13 hoofstukke, dis nog 2. 2 Korintiërs 11 vers 2. 2 Korintiërs 11 vers 2. Want ek is jaloers oor julle met 'n goddelike jaloersheid. Want hulle behoort nie aan hom nie. As die leier, want ek het julle aan een man verbind, om julle as 'n reine maagd aan Christus voor te stel, skryf neer, jy is 'n rein maagd, jy is 'n rein maagd, en leierskap, en Paulus, en die woord, wil jou voorstel aan een man, en dit is Jesus Christus, die man in ons levens, Jesus Christus. Paulus sê, jy is 'n rein maagd, reinheid beteken, jy is skoon vir iemand, jy is skoon vir iemand, maagd, 'n rein maagd, wat gegee word in die huwelik, aan een man, ek het julle voorgestel aan een man, wanneer jy iemand wat jy goed ken, voorstel, Emiel, ek wil jou voorstel aan so en so en so en so en so. Hoe kan ek jou voorstel? Ek het jou regtig voorgestel as ek hierdie een ken. As ek hierdie een ken. Andersins dan wat stel ek jou voor? Kom ons vat die uitdaging dat ek my God sal ken. So dat ek Bloemfontein, daar ons by jou werk. So dat jy die een wat jy disipel kan voorstel aan die een wat jy ken. Paulus sê, ek het julle aan een man voorgestel. Hoekom? Want hy daardie man geken. Hy het die man geken, Jesus Christus. Daarom kon hy reg die mense as 'n maagd voorstel aan die man wat hy geken het. Maar my boet, my sis, as jy jou opinies ken, as jy nou net die politiek ken, as jy daai selfgeregtigheid, die een wie jy reg ken,
aan daai een gaan jy mense voorstel. Aan bitterheid, oor hoe jy die goed sien, of aan vrees van wat gaan gebeur in die land. Jy stel daai boet en jy stel daai sis voor aan die vrees in jou lewe. Jy stel hom voor aan die bitterheid, of die opinie, of die oordeel, of die kritiek. Jy gaan mense voorstel aan die een wat jy ken. Mag dit die man wees. Dat jy die mense om jou, met jou lewe, met jou woorde, sal voorstel aan die een, Jesus Christus. Dan sê, ons gaan vir 'n reine landing. 2 Korintiërs 12 vers 9. 2 Korintiërs 12 vers 9. En hy het vir my gesê, God het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Selfs in vers 10 sê hy, want as ek sterk is, wanneer ek swak is, dan is ek sterk, sê Paulus. Ek wil vir jou sê, wie is jy? Swak is met genoeg genade. Jy is swak met genade. Jy is swak is, hoe ons is swak is, met Godse genade. Wat sê hy? Jy gaan altyd, daar gaan altyd 'n gebrokenheid wees. Jy gaan altyd Godse hulp nodig hê. Maar die hulp gaan altyd daar wees. Wanneer jy swak is, is jy sterk. Want Godse genade, Godse vermoë gaan altyd daar wees. Wanneer hy sê, my genade is vir jou genoeg, dan sê hy, my vermoë is vir jou genoeg. Dat wanneer jy in die situasie kom, gaan God jou kan help. En hy gaan jou altyd wil help. Maar my in staatstelling is vir jou genoeg. Dis nie my hond. Hallo, is ons met mekaar? Goeie dag, broer, sister. Misschien moet ek met die stem voor begin. Is julle hier so? Kom ons sê, ek is 'n swakke met Godse vermoë. Jy kan het so stel. Want ons het gepraat van, ja, jy ken Godse genade, maar Godse genade is daar. So jy is 'n swakke met Godse vermoë. Jy is swakke met Godse vermoë. Kom ons sê die laaste keer, ek is 'n swakke met Godse vermoë. En dan eindig hy 2 Korintiërs 13 vers 13. 13 vers 13. Mag die genade van onze Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees altyd met julle wees. Wat sê hy? Jy is 'n geliefde. Jy is 'n geliefde met 'n verhouding. Met 'n verhouding en Godse vermoë. Jy het 'n verhouding, jy het sy vermoë en jy is 'n geliefde. Wat is Godse vermoë? Die genade van ons Here Jesus Christus. Jy het 'n verhouding, 'n intimiteit, gemeenskap met die Heilige Gees en die liefde van God. Jy is geliefd. Onthou, wie is lief vir jou? Die heelal, die God van die heelal, hy is lief vir jou. Kom ons sê, ek is 'n geliefde met 'n verhouding en Godse vermoë. Dis die laaste. Mag jy dit onthou. Jy is 'n geliefde deur die hemel met 'n verhouding en met Godse vermoë. Vandaar. Ag Here, kom en doen wat U wil doen in ons lewens. Vader, ek bid vir elke boetie en sissie hierso dat hulle identiteit sal nie eerstens wees hulle omstandighede, hulle their failures, their successes. Nee, Here God, selfs nou as ons die nagmaal gebruik, wil ons sê, kom en deur die bloed van Jesus was, maak skoon daardie brief, asseblief, Here. Al die goedjies wat ons toegelaat het om op ons lewens te skryf, waar die vlees geskryf het. Here, kom asseblief. En was dit skoon met U bloed. Dat ons sal weet, daar is 'n nuwe blaadjie. Nie net 'n nuwe blaadjie wat ons omslaan nie, maar daar is 'n skoon brief. En ons vra Here, kom met die ink van die Heilige Gees op harte wat leerbaar en sag is. Kom skryf asseblief op ons. Kom skryf op ons, Here, asseblief.
dankie Here dan, dat ons vandaag zelfs hier so by die teken van die kruis nie kan stilstaan en onthou dat in die nacht waarin u verraai is, het u die brood geneem, u het gebreek en gesê, neem eet, dit is my lichaam wat gebreek is. Here, tot de volkomen versoening van al ons sondes. So het u ook die beker geneem en gesê, drink hieruit, want dit is die bloed van die Nieuwe Testament. Want so dikwijls as ons hierdie brood eet, so dikwijls as ons van hierdie beker drink, verkondig ons die dood van die Here Jesus Christus. Ons eer hier, vir daardie voorreg wat ons vandag het. Daarom sê u ook in die woord, ons harte moet beproef, wat in ons hart aangaan. En ons sê, Here, ons lê dit voor u neer, dit wat verkeerd is in ons levens. Ons kan nie vandag met die performance kom nie, ons kom met swakheid. Ons kom met swakheid en ons sê en ons verklaar en ons weet deur die bloed van Jesus, deur die nagmaal vandag, dat u genade is vir ons genoeg. U vermoë, wat ons vandag verklaar deur die nagmaal, dat u vermoë is vir ons genoeg. Ons dankie vir daardie voorreg, Vader. Ons dankie vir daardie voorreg in Jesus naam.